Goeiemôre en welkom by ons oggendoordenkings. Ons lees vanoggend verder uit Jakobus hoofstuk 5. Nie dus, die kinders van die Here, Godse kinders, ly soms in die hande van mense. Selfs mense wat hulle self Christene noem. Dalk kan jy vanoggend daarmee vereenselwig. Mense wat hulle self vlei terwyl hulle die regverdiges veroordeel en in die tyd van die Bybel selfs vermoor. Nou kom Jakobus, en hy sê maar elkeen van ons gaan deur hierdie beproewings. Die Here sê deur Jakobus dan vir ons, ons moet geduldig wees. Ons moet geduldig wees. Want sê hy, ons beloning sal kom. Ons Here sal op sy tyd, ek wil nie sê straf nie, op sy tyd sal hy kom vra waaroor dit gaan. Jakobus kom en hy sê, jy en ek moet nadink oor die boer wat moet wag vir die vrugte van die oes. Nou enigeen van ons wat al betrokke was by landbou weet, geduld is baie belangrik. Hier is 'n boer, hy werk hard vir die oes, maar hy moet ook wag vir die hand van die Here om die vroeë en die laat reëns te bring. Waarom? Sodat hierdie saad wat hy gesaai het in die land wat hy voorberei het, sodat dit kan ontkiem, sodat dit kan groei, sodat dit kan vrug dra, sodat daar 'n oes kan kom. Jy en ek moet soos boere ons gedagtes op die oestyd hou. Wanneer is die oestyd? Wanneer Jesus weer terugkom. Terwyl ons nou leef vir sy eer en sy koninkryk, terwyl ons nou leef om sy wil te doen. Maar Herman, soms is dit moeilik. Want ons kyk hoe ander leef en ons sien die plesier van hierdie wêreld en het lyk of ander dikwels 'n wonderlike tyd het terwyl ons maar net moet opoffer. Boonop kan die rondom ons bespot omdat ons nie vir die dinge van die wêreld leef nie. Ja, Jakobus kom leer ons moet geduld hê en ons moet vertrou dat terwyl ons vir ons koning lewe, ons om eendag in sy heerlikheid sal sien. Terwyl ons vir ons koning lewe, hy ons sal verwelkom in die hemelse wonder van die nuwe aarde, waar al die probleme van hierdie wêreld weg sal wees. Daardie tydstip sal ons sien hoe diegene wat geleef het vir die plesier van hierdie wêreld in vrees vir die Here probeer vlug terwyl jy en ek na hom toe sal hardloop. As ons liefdevolle verlosser en Here. Wanneer ons bid, vra ons vir die Here so dikwels, leer my geduld. Ons moet onthou, as daar nie geleenthede oor ons pad kom waar ons geduldig moet wees,
kan ons nie leer nie. Wanneer ons bid vandag, kom ons praat vir geduld om vir ons Here te lewe. Kom ons vra dat die Heilige Gees ons laat onthou wat hy vir ons gedoen het. En wat hy vir ons as sy geliefde broers en susters in die vooruitsig het. Kom ons bid saam. Onse liefdevolle God en Hemelvader, Heere, vanmorgen kom dank en loof ons in, dat daar vir ons een vooruitsig, een eeuwige vooruitsig saam met u is. Heere, so dikwels raak ons ongeduldig, so dikwels raak ons moedeloos, so dikwels kyk ons om ons en ons sien ander raak. Wil die Heere Gees vir ons geduld kom gee, Heere, kom leer, Heere. Kom skerp by ons in, Heere Jesus, wat u vir ons gedoen het, wat u vir ons vooruitsig het. Daar, Heere, laat dit ons focus wees, nie ander en anderse dinge, maar die groot genade, wat my deel kan wees. My deel is, Heer Jesus alleen. In sy naam bid ons dit vir u. Amen. Ons sing vanoggend saam Psalm 150, die eerste en die derde vers. Liefdes, mag dit een geseënde dag wees, een dag waar ons besef, die Heere gee aan ons die geduld. Geduld wat ek op hierdie stadium nodig het, geduld wat jy op hierdie stadium nodig het. Ons weet dit is in sy hand. Tot 6:00 morgenoggend. Tot ziens.